Hallo julle, my naam is Gillian Seetso en welkom terug na my kanaal, YouTube kanaal. Hierdie video gaan in Afrikaans wees want ek voel maar net ek wil dit in Afrikaans doen en dit is regtig soos 'n impromptu video. So julle moet maar net soos you must just bear with me. So nou en dan gaan 'n bietjie Engelse woorde wees want ek praat nou baie meer Engels as wat ek Afrikaans praat, maar hoor hierso, die taal gaan my nooit verlaat nie. So ja, laat ons begin. Ek doen net gou my wenkbrauwe. Ek voel soos die rede vir hierdie video is die feit soos ek voel flippend moedeloos. Ek voel moedeloos, ek voel gatvol, ek voel soos niks werk uit nie. En ek weet baie mense gaan soos wees, ja, maar dinge is nie so erg nie. En jy moet vertrou op die Here, jy moet vertrou op die Here se tyd. Wat waar is, want ek vertrou op sy tyd. En ek weet hy het baie groot planne vir my. Ja, daar's baie groot planne vir my en ek weet ek gaan die regte deure oopmaak. Maar terwyl ek wag en ek gaan nie teëgesig daaroor wees nie, want ja, soos ek wag, wonder ek ook soos wanneer kom my tyd nou regtig, soos ek nou nie klink asof ek nou ondankbaar is nie, maar partykeer as ek soos wanneer kom my tyd, soos ek wag baie geduldig en ek voel soos baie goed wat gebeur om my, maar nie vir my nie, of nie met my nie. En deur hierdie hele tyd, kyk, soos ek is baie bly vir die mense wie se drome waar word, want dit is amazing. Soos hoekom sal ek nou nie bly wees daaroor nie, maar so nou en dan is ek soos, okay, papa goed, maar wanneer is my tyd? En vir die wat nou nie weet nie, ek is 28, hoor dit of nie, ek is 28, was nog nooit in 'n verhouding nie. Ja, ek is daai meisie. Sorry julle, ek bly langs 'n baie besige straat, so dit is nie altyd lekker nie. Maar ek was nog nooit in 'n verhouding gewees nie, so dit bedoel soos, ek was nog nooit verlief gewees nie. En het nie kinders nie, ek weet nog steeds wat ek met my lewe wil doen nie. Ja, maar met al daai wat ek nou gesê het, is ek het al die geleentheid gekry om in Amerika te bly, ek het al 'n geleentheid gekry om in die Potch te bly, en ja, dit is dalk die goed wat ek na moet kyk, want dit is baie positiewe goed, maar nou, en dit is realiteit, sorry, nou moet ek nou die volgende stap in my gesigsroetine doen, so, nie my gesigsroetine nie, dit is my gemeerde roetine, wat, ja, ek gaan net gou 'n primer opsit. Hierdie is van Revlon af. Ek het 'n video gedoen met hierdie primer. Maar soos ek wil sê, soos daar's baie goed waarvoor ek moet dankbaar wees en vir die deure wat Papa God vir my oopgemaak het. En ek is regtig baie dankbaar daaroor. En ek voel soos I have outgrown that portion of my life. En ek voel soos dat gaan baie 1 jaar wees, maar ja, ek voel soos ek het daai porsie van my lewe outgrown en I am ready for the next step. En vir die wat nou nie weet nie, ja, ek het 'n voltydse werk. Ek swaat, ek doen ook hierdie YouTube content creating en kyk, gaan dit goed? Nee, dit gaan letterlik nie goed nie. En ek voel soos, partykeer voel ek soos, ek is nie vir die mark in Suid-Afrika nie, maar ongelukkig is ek nou in Suid-Afrika, en ek gaan nie myself verander, net vir die feit om die nommers te kry, om iets te wees wat ek nie is nie, want ek ken my werk en ek weet wie ek is, en ek is baie standvastig, Gee, jy moet my bietjie help, I'm very grounded in that, want ek weet presies wie ek is en I know my value, I know what I bring to the table. En dit raak net so frustrerend as ek sien, veral soos in die industrie waarna ek wil ingaan, soos ek wil, ek wil regtig, en ek sal dit love, om 'n presenter te wees soos of dit nou kyk net is, of dit nou Pasella is, speel Pasella nog? Ek weet nie, wees maar net te lank as ek eintlik TV te kyk. Maar soos 'n presenter te wees, 'n Afrikaanse presenter, maar ook a presenter in English, so I would love to be able to get that opportunity to become a presenter. En
ek kyk baie YouTube video's en ek kyk hoe mense dit gemaak het in Suid-Afrika en majority van hulle sê elke keer ja, social media. En ek voel soos partykeer en dit is wat my ook baie onderkry is as mense sê social media, maar wanneer ek kyk na my sosiale media, dit groei nie. So ek kry regtig daai exposure nee. Sorry, iemand het ook nou 'n verjaarsdag hierso en ek sê wees van die te doen. So kry ek die exposure nee, kry ek 'n geleentheid nee. Is enige iemand gaan ek sê willing to bet on me? No. So partykeer voel dit soos ek doen alles self. Soos alles val op my skouers en dit raak moeilik. Sorry wat ek nou gebruik het is hierdie wat is dit? LA Girl Pro Conceal. Hierdie is in die kleur chestnut. Dit is 'n bietjie donkerder as my vel. Maar die rede hoekom ek dit doen is omdat ek ook bietjie pigmentation het op my gesig. So ek gebruik dit net as 'n color corrector vibes. Ja, want oranje werk nie vir my nie. As ek oranje op my gesig sit, lyk dit soos 'n oompa loompa. Ek gaan net gou 'n borsel kry. Ons is terug, ek het 'n borsel. So ja, soos ek sê, en dis hoe dit vir my voel, en dis altyd dieselfde gesigte wat mense op TV sien, of as 'n mens wel nuwe gesigte sien, is dit soos influencers, of dit is mense wat soos, ja, oornag soos, ek wil sê oornag fame gekry het, en dis asof, vir my, dis nou 'n persoonlike ding, vir my, ek dit voel asof ek nooit my drome gaan bereik nie, en ja, dit maak eintlik baie seer as ek dit sê. En ja, en dit is wat my so moedeloos maak, want ek voel soos I am working towards what, veral in Suid-Afrika, want soos baie mense, jy moet soos groot wees op sosiale media om eintlik nou gesien te word, om to be taken serious, om enigwaar te sê, en ja, dit maak baie seer om te weet, dit is hoe dit is. Nie met Steve of my maar dit is hoe dit is in die land. Sorry julle. Ek moet dalk 'n bietjie vinniger praat, want ek is 'n bietjie laat vir casting. Okay, ek gaan nou in met hierdie Maybelline Fit Me Foundation. Ja, sorry. Ek het ook 'n video in hierdie fondasie. Hierdie foundation op my channel, so as julle wel wil gaan kyk en my wil ondersteun, sal dit amazing wees. Ja, so nadat ons praat oor castings, want ek is regtig moedeloos. Dieselfde met hierdie hele model casting goed, veral vir my, dis net 'n persoonlike ding. Ek gaan na so baie, ek kan nie eens vir julle sê hierdie jaar hoeveel castings toe ek was nie. En tot vandag het ek nog nie werk gekry nie of nog niks geboek nie. En ek weet nie, en ek sien baie Suid-Afrikaanse modelle as hulle soos video's doen hieroor. Soos veral oor castings en goed en oor om model te wees in Suid-Afrika. Hulle laat dit lyk asof dit so maklik is om in te kom, of so maklik is om gesien te word, maar dit is regtig nie so maklik nie. Vra vir my as an aspiring model, dit is regtig nie, soos dit maak my so moedeloos, soos nou ja, ek doen my gesig, ek maak dit as natuurlik as moontlik, moenie waar nie, ek weet ek lyk oranje, maar wag tot dit net soos intrek in my vel en dan lyk ek weer soos 'n persoon. Maar dis is daai klein goedjies wat ek sê, dit is regtig nie so maklik nie. En ek sê nie, moet my nou nie verkeerd verstaan nie, ek sê nie dit is die manier hoe ek groot gemaak is nie, of waar ek vandaan kom nie. But unfortunately, I am one of the black children who started life at like a -10. Want ek is die eerste een in my familie, ons is soos my immediate familie, om skool klaar te maak. Ek is die eerste eentjie om universiteit toe te kon gaan. Ek het nou nie klaar gemaak nie, dit is oor geldredes, maar dit is wat dit is. Die eerste eentjie om eintlik oor see te gaan, ja, om oor see toe te gaan. En ja, die eerste eentjie om eintlik baie goed vir die eerste keer te doen. So I've already I just feel like it's a bit of a setback as dit sin maak. En ja, dit kry my partykeer bietjie onder, sorry, gaan nou daai begin geoxidize. En kom ons maak myself net gou reg. Ja, so dit voel maar net asof ek baie agter is met baie goed.
En as ek kyk na mense my ouderdom en ek weet mense en ek weet daar's daai speeches van praat sê daar's nie regtig 'n ouderdom nie, soos age is just a number, you can still reach your dreams, wat. Maar dit is baie moeilik as ek so dink, as ek sien hoe ander mense hulle drome bereik en op my ouderdom en ek voel my net very stagnant. Okay, sorry, hierdie is die Revlon Color Stay concealer. Hierdie is ook op my kanaal. Soos alles wat ek meeste van die goed wat ek hier noem, het ek al 'n video daaroor gedoen. So laat ek net gou hierdie klaar maak. Just gonna aim this out. Vir dit flippend droog raak. Dis is net die enigste ding wat hierdie freaking moeilikheid gee, is wanneer hierdie droog raak, dan goeie genigtig. Maar ek hou van die kleur want dit gee my 'n baie natuurlike highlight. Jy kan sien hierdie is 'n baie vinnige look, okay? 'n baie vinnige look. En ja, en ek voel ook vir my, is dit vir my baie moeilik om in die Afrikaanse mark in te breek, want baie mense dink maar ek praat net Engels en Tswana, en dit maak dit baie moeilik vir my om in te breek in daai mark. En ook met die agencies met wie ek opgeteken is of met wie ek is, they never present me for Afrikaans werk. Soos vir Afrikaanse werk en goed soos dit. En ek's even by 'n stadium, ek gee nou om nie, alles ek 'n extra. Dit gee my nog steeds daai kans om myself op te bou. Maar daai kans kom ook nooit nie. Okay, wel, dis al my borstels wat nou net afgeval het. Ja, so daai kans kom ook nooit nie. En ja, mense soos you gotta work hard for what you want, and I feel like I've been working. Soos ek werk my gat af. I've been working and I've just been working. Sorry, laat ek gou hierdie klaar maak. Ek gaan net gou my oog klaar maak, as jy nie omgee nie, dan sal ek terugkom. Okay, so net gou 10. Okay, ons is terug. Ek het besluit om my oë te doen. Ja, shit, waar was ons? Okay, ja, so vir my, sorry, ja, so vir my, ek kom regtig nie van baie af nie. En ek het nie 'n keuse as om vorentoe te gaan nie, want niemand gaan dit vir my doen nie. En ek kan nie bekostig om op te eff nie, ons sal nie lelike woorde gebruik nie, want I don't have a fallback, I am my only fallback. En ek wil soos baie mense verstaan nie my lewe nie, maar dis ook die feit is, ek praat nie oor dit nie, want ben nie huil nie. Maar die ding is, vanaf dat ek terug is, soos in Suid-Afrika, vanaf dat ek terug is in Suid-Afrika, it's been a challenge, but it's been a rewarding challenge, but it's been a challenge. 2019 het sy eie probleme gehad, en ek praat nie eens van die bachelor nie, soos 2019 het sy eie probleme gehad, en baie mense weet nie daaroor nie, want ek praat nie daaroor nie, dit is wat net hoe dit is. En 2020, ek bedoel met corona en goed, ja, dit het ook sy eie challenges gehad. En ja, dit was nie nou nie ideaal, my idee gewees het om so lang in die land te bly nie. Maar ongelukkig is dit hoe dit gebeur het. En ek het al baie anders geprobeer om uit te gaan, maar dis 'n ander storie vir 'n ander dag, dis nog 'n ander storie vir 'n ander dag. Sorry, ek wil net sê, ja, dit is letterlik 'n storie vir 'n ander dag, wat okay is, maar nie vandag nie. En so dit, en dan is dit 2021, and I just feel myself, dis is nog 'n jaar, en dit voel vir my asof ek nie baie ver kom nie. En een ding wat my ook so heavy bang maak is, gaan ek ooit my full potensie bereik? Want ek voel soos God het my nie op aarde gesit om so te voel nie, eerstens, om so te voel nie, om deur al die goed te gaan nie, net vir lekkerheid nie, want ek weet, ek het hy te doen met my lewe, en ek weet, die regte deure gaan oopmaak, maar
it gets hard. It gets hard. Ek kan nie staan en dit probeer sugarcoat nie. It does get hard. To a point waar jy eintlik soos jouself raad, doen ek ooit die regte ding. So ek in my gesig het, ek het net my oë very natural en goed gemaak vir die casting en goed. En ek het hierdie element of surprise gebruik, hierdie palet. Hierdie is van Colourpop, so element of surprise en net hierdie twee kleure. Okay. Dus ek net, kan nie eens video, net hierdie twee kleure gebruik. Ja, vir die element of surprise. So yeah. Yeah. I just feel like it's hard. Life is hard. Dis moeilik. Ek voel net soos lewe is moeilik. Dis so moeilik. Veral as jy jou bes probeer en deure bly toe. Dit is die moeilikste ding ooit. En dan sien jy mense om jou waar dit nie hulle industrie is nie. Waar dit nie. Sorry. What's my blush? Sorry. So dit is ook net baie moeilik, want jy sien mense wie nie in hierdie industrie is nie. En net die feit dat hulle followers so goed het, of whatever, of hulle 'n presence het en die mense wie hulle ken, hulle kry die geleenthede. Die geleenthede waarvoor ek gebid het, of waarvoor ek bid, en die deure waarvoor ek vra om opgemaak te word. En once again, I just sit with the bleachers. Ek dink dit is die beste om dit te verduidelik. I just sit with the bleachers. So yeah, op die oomblik, that's life. I only say that's life nie. Is ek okay met dit? Nee, ek is nie. Maar dit is eindelijk wat my lewe is. Ek gaan net gou setting spray gebruik. Setting spray wat ek gaan gebruik is die een van Scarlet Hill. Okay. Ek doen gewoonlik setting spray nog voor ek my mascara doen. En die blush wat ek gebruik het, hierdie is van Nude. Highlighter is van Becca Cosmetics. So ek gaan net gaan wag vir om droog te raak. So hierdie is net 'n trick wat ek vind vir my werk. Omdat ek combinations doen het. Julle kan nog sien ek lyk al klaar bietjie olierig. So dan sit ek translucent powder bo-oor, nou ek alles geset het. En hierdie translucent powder, een wat ek gebruik, is van Yardley af. So ja, anyway child, dit is maar net my frustrasies en ek kan nie elke keer aangaan asof alles okay is as dit nie is nie. Want the whole thing about being able to be on social media is to be able to be authentic. And I want to stay as authentic as possible. I don't know if I can ban likely. Like ek die ban. Ek gaan dit net los vir nou, maar ek like dit nie. Ek gaan dit net los vir nou, maar ek like dit nie. Period, ek like dit nie. Ek gaan eens bietjie my eyelashes doen. Dit het amper in die camera gebeur. So, ja, shit. Wat is hy? Net gekraal. So, ja, dis my lewe nou. I got no choice but to live it. Even though soos partykeer hierdie kan nie my lewe wees nie. Ek voel soos daar soveel meer in stoor vir my. Maar this can't be it, man. Dit kan nie. Die mascara wat ek gebruik is van L'Oreal af. Hierdie is 'n flippin' amazing mascara. Dis dan nie, like, ek dink dit is tussen 150 en 200 en iets. Maar ek voel soos hierdie is 'n mascara wat elke persoon nodig het. Want ek dra nie eintlik false lashes nie. En ek like dit nie. So, dis fyn. En hierdie is Lash Paradise. So dit lyk so. Dit lyk amper soos die, ek wil sê dit lyk amper soos die Too Faced packaging. Almal wat vir Too Faced ken, hulle het daai
Yes, ek het so baie van daai mascara gehou, maar hulle verkoop dit nie in Suid-Afrika nie. En dan gaan ook nie arm hulle been betaal om goed te import nie, want dit maak nie vir my sin nie. Ja, sorry, ek het nou heeltemal van die wal afgegaan daar, van die storie afgegaan. Maar ja, dit is, en glo my, hierdie video was nie beplan nie, ek het dit maar net gedoen, want I can't be the only one going through this, en ek voel maar net, dis net reg, as ek eerlik met almal is, en waar my kop nou is, en my frustrasies, en want dit is nie moeilik nie, soos ek voel soos, ek doen al hierdie goed, but I have nothing to show for it, absolutely nothing to show for it, en ek weet baie mense gaan sê, ja, maar jy moet kyk na dit en dit en dit. It's easier looking out from the outside, it's hard looking from the inside and trying to be on the outside, trying to understand the inside. Dit is die moeilike stuk. So ja. Ek dink soos, ek bly soos, toe nog meter van Rosebank af, so ja, I need to go. En dan gaan ons net gou lippies doen. Hierdie lippie is van Essence, jy kan dit sien, ek gebruik dit so baie dat die writing even af is. Dit is net 'n clear glass. I absolutely love a clear glass. Daar sy. En ek dink hierdie is die einde. As daar een ding is wat ek julle mee kan verlaat vandag, is refuse to look like your problems. Refuse to look like your problems. Today, I'm refusing to look like my problems. So, ja. Julle moet 'n lekker dag hê en baie dankie dat julle die video gekyk het. My naam is Gillian met 'n G en hooplik kan ons meer Afrikaanse video's doen en dat julle dit kan geniet. En hooplik sal iemand my daar buite sien en sien dat hoorisal ek het eintlik potensiaal. Baie dankie julle. Bye.